Kom binnen gaan saam, want wie weet waar, ons gaan kuier en inloer van hier tot daar. Kom binnen gaan saam, waar die wind ons waai, is die wereld te kuier lang toegedraai. En dis alles pasella, kom jou haal, alles jy waar ook al, alles pasella. Hierdie week op Pasella brul die engine saam met die internationale motorfietswagens Nick de Wit. Ons glimlach van oor tot oor saam met die radio en TV-aanbieder Maurice Carpidi. Jay Something van die groep Mikasa maak een heerlijke dis uit Uganda. En hy nu ry in stijl saam met Nicholas Lou. Kijk, ons allemaal ken van Nicholas Lou als energieke man op die verhoog. Maar van die verhoog af sit hy ook nie stil nie. Na 13 jaar in die muziekbedrijf bring Nicholas deesdae sy werk huis toe met een splinternieuwe atelier op die erf. Hey Pelly, lekker. Hey, lekker jy. Lekker. Dit is lekker om in jou man cave / studio te wees. Dit is vir my ook verskrikkelijk lekker. Ons is nog helemaal klaar nie met skering nie. Hier is baie memorabilia in jou studio en iets wat lyk soos 'n Mars pod of 'n anti-gravity tank. Dat is my sonbed. Hij was so groot gewees, daar is die plek in die rest van die huis vir hom. So, hy bly nou maar hier, so ek gaan hom aan my sonbed ten in my studio. En jy versamel ook gitare? Ek is nou nie ryd hulle nie, maar oor die jare kry jy ou verskillende gitare nodig. Ek het nog altyd geglo dat op die verhoog moet die ou dan so nou en dan vernuwe, jy weet. So, net soos jy nuwe klere kry, moet jy nuwe gitare kry. En ek hou maar die gitare, so ek het al 'n hele paar. Hulle gaan allemaal opkom. Beplan jy iets om jou atelier mee in te wy? My volgende album is nogal redelijk duur. So ek wil so vinnig as moontlik daaraan begin werk. En dit sal vir my 'n mylpaal wees om te sê, luister, ek het dit by my eie studio opgeneem. Want ek neem myself al jare op, maar ek ry gewoonlik na die studios toe waar die by die maatskappy waak is. En dan werk ek daar. Dit sal my inbuy wees. Dit sal, seriously, dit sal my beste oomblik wees. Behalwe vir sy solo loopbaan is hy ook lid van die groep Vierwerke. En sy gesin het intussen uitgebrei tot 3 lede. Jy is nou ook een pa en jy is getrouwd. Ja. Ek het, ons is nou 2 jaar getrouwd. Babiekie is 1 jaar oud. Ek sê vir jou, dis die lig van my lewe, al 2 van hulle. Ek is elke aand op my knieën en dankie vir hulle. Jy is baie bewus van die media en jy hou jou gesinslewe privaat. Ek self is 'n privaat mens om mee te begin, maar ek moet in die media beweeg van selfsprekend van die aard van my werk. Maar my vrou het nie daarvoor gevra nie. En jy weet, dit kan partykeer mense lewe 'n bietjie ontwrig. En dis nie iets waaraan ek my vrou of my kind wil blootstel nie. Almal weet, om 'n pa te word verander jou uitkyk op die lewe. Het dit jou musiek beïnvloed? Ek dink nie dit gaan my musiek veel beïnvloed nie. Maar hoe dit my lewe beïnvloed is, voor my en Hykie het ek alles vir myself gedoen. Toe het ek getrou met my vrou en toe het ek alles gedoen vir haar. Nou doen ons al 2 alles vir my en hy. Daar is nie meer as self nie. En weet jy wat, dis eintlik verskriklik lekker. Dis lekker om met rede te leef. Nicholas het ook rede om te glimlag. Vierwerke het onderskeidelik goue en platinum status met hulle vorige 2 albums behaal. Die 3de album beloof om, soos die titel, vier warm te wees. Ons allemaal weet jou van karre. Top Gear is jou gunsteling program en jy sou graag 'n renjaar wou wees as jy nie gesing het nie. Ek het vir 2 jaar gereis en ek het myself gate uitgeneem. Maar jy weet, ek het ook daar besef, luister, so lief as wat ek vir karre is en so lief as wat ek daarvoor is om te reis, het die Here my op die aarde gesit om te sing. En ek het dit met elke wedren het ek het agtergekom gesê, luister, hierdie is baie lekker, maar dit is nie wie ek moet wees nie, dit is nie wie ek is nie. So, maar ek meen, my liefde vir karre sal nooit weggaan nie. Ek het 'n verrassing vir jou. Ok. Ons gaan 'n kar gaan nip. Yes, ok. En ek dink, jy gaan vir hom hou, is jy reg? Daar is niks soos 'n paar spoggerige wiele om die manne se koppe behoorlik te laat draai nie. Tada! Wat sê jy, Nicholas? Wel, daar is definitief perks aan jou werk. Hi. How are you? Hi, no, pleased to meet you. Hey, nice to meet you. So, wat kan jy ons van hierdie kar vertel? It's the only 4-door sports coupe in the world. It's got 410 kilowatts of power, 550 brake horsepower. Do 0 to 104.9 seconds. So, it's seriously fast 4-seater family car.
Let's cut to it. Can I have a go? Gee, Nicholas, I don't know about that, but... I'll be really careful. I'll drive really slow. Oh, all right. All right. I'll give you an opportunity. Here's the keys, but be careful. Enjoy. I'll be nice. Of course, thank you, Grant. Yes. Met 'n vierige hoofrigting engine en 'n man wat bekend is daarvoor dat hy hou van spoed agter die stuurwiel, ry die twee eintlik heel skaflik. Wat denk jy van die kar? Jy kan sien dit is 'n handgemaakte kar, want nie al die lyne is altyd perfek opgelaai nie en ek hou daarvan. Jy kan dit voel in hoe die kar ry ook. Jy is baie op die pad met jou werk. Waarna luister jy in jou kar? Min musiek. Ek luister as 'n reël na storieboeke. Wat jy op CD kan kry en so. Musiek is maar my werk. So ou wil daai stilte hê en toe ek klein was, ek gaan hier oorgaan. Toe ek klein was, het ek baie daarvan gehou dat my ma vir my stories lees. Ek kry nie regtig baie tyd om te lees nie, so ek hou daarvan om dit te luister in die kar. Behalwe vir die kar, wat is jou drome vir die toekoms? My drome vir die toekoms het baie verander vandat ek 'n gesin gekry het. Ek wil so lank as wat ek kan sing, baie graag. En omdat ek nou besig is om 'n studio te bou, gaan ek op 'n stadium ander kunstenaars begin opneem. Ek wil net vir my gesin kan voorsien. Ek dink dis tyd dat ons die wiele huis toe vat. En daarmee bedoel ek natuurlik my huis. Spin om Nicholas. Na die breek gaan ons van blink motors na motorfietse en ons loer agter die mikrofoon in saam met Maurice Carpidi. Basala. Basala. Nick de Wit, of Sick Nick, soos hy in die motorsport wêreld genoem word, is die eerste Suid-Afrikaner wat 'n backflip op 'n motorfiets gedoen het. Duidelik nie 'n bang haar op sy lyf nie. Wonder waar is hy? Ek hoor hom. Maar ek sien hom nie. Het julle dit gesien? Jy laat 'n backflip soos die maklikste ding in die wêreld lyk. Jou ma het seker al baie grys haar. Yep, she has. I've been doing it for a long time and she's used to it now, but in the beginning she didn't enjoy it much. Jy het groot geword hier in Mildesdrif. Is dit waar jy altyd oefen? Yeah, I've been living here all my life and had this track here since about 2002, so it's been around for a long time. Practiced everything I know here and taken it overseas, so this is where it all started. Wie die baan vir jou gebou? Myself and my dad and a few friends, you know, we got together, we watched a whole bunch of videos and, you know, there in America they had it all. Here we had nothing, we pretty much had to start everything. Nick het spesiaal leer swys om sy eie opritte of ramps volgens internasionale standaarde aan mekaar te slaan. En met die oefenbaan op sy agterstoep gee hy sy mededingers omtrent opdraande. Nick het een van die coolste jobs in die wêreld en jy reis so baie en dis iets waarvoor jy lief is. Dit moes baie gevat het om so ver te kom. You know the 10,000 hour rule, you put the 10,000 hours in and you become good at it. So I've spent a lot of time training just to get to where I am now. En jy het Suid-Afrika se naam hoog gehou by die wêreldkampioenskap. You know, it's difficult for us to train here in South Africa because you know, you ride with your friends, but just the level in Europe was so much more. So being over there, it was tough, but I managed to get fourth in the world championship there. Rode a lot of difficult tight setups to get used to the bikes. The bikes had way more power there than they did here. So there were a lot of challenges, but it worked out well for me. Hy reël ook vertonings op plaaslike vlak, soos by die afgelope motorskou in Johannesburg. Die doel is om ekstreme sportsoorte op eie bodem te bevorder en vir die volgende generasie 'n platform te skep. Sien jy 'n paar ander ons op motorfietse, is dit jou vriende of is dit ouens wat jy leer? Quite often I have a lot of friends riding with me around here, you know, a lot of people started riding here at this track. You know, it was one of the first in the country in for people to learn freestyle motocross. And yeah, I've trained a lot of guys and a lot of guys have just come out and you know, had the talent and just found it here. Nick het sy eerste motorfiets op 14 gekry. Hy het sy eerste Suid-Afrikaanse FMX kampioenskap in 2002 gewen en in 2004 het hy internasionaal begin deelneem. Hy was ook intussen 'n waaghals in die aksierolprent Expendables 3, waar hy die rol van 'n motorfietsryende weermag Manie Hak gespeel het. Ek voel soos 'n klein seentjie by die sirkus. Nick is so gemaklik met wat hy doen. Ek gaan nou vir hom 'n high five gee terwyl hy hierdie jump slaan.
Ik weet niet of jullie kan zien hoe ver het is, nie. Maar ons gaan nou zien of het werkt. High five! Kan ik geloven, het lijkt zo makkelijk niet. Om een succesvolle wheelie te doen, begin jij in eerste rad. Waarna het een balanceertoerkie tussen die achterrem, die versneller en die koppelaar wordt. Beslis niet voor beginners niet. Het takes a long time and a lot of practice to learn the wheelies. You know, I've been doing it for many years and you know, it's just practice, practice, practice. Nick is in 2013 met Roxanne getrouwd. En hulle tweejarige seentjie Nate geniet al van kleins af sy pa se motorfietssport. Roxanne, is het baie stressvol met Nick wat hy die sport doen? He definitely does give us some grey hairs. You know, it's quite a nerve-wracking sport. I'm sure you guys have seen some of the tricks. Nick and I have been together for a long time. It's been almost 13 years now. So I am used to it. I trust his riding, you know, and I trust his skills, but things can always go wrong somewhere along the line. It does get your nerves going. Nick, jy lyk so kalm as jy dit doen. Stress jy ooit? You do get scared. Obviously, it's dangerous. I wouldn't say scared. It's more nervous or respect. So before you go out and do a show or do the first jump, you're always a little bit nervous. But as soon as you get into the event and into the show, you know, the nerves go away and then it's a bit of excitement that, yeah, you know, you're riding your bike and doing some cool stuff. Dit is nou wel een sport dat met een klompie grondkoop gepaard gaan. Maar het blijft ongelooflijk wat die ouwens op die rug van een ijsterperk kan doen. Die radioomroeper Maurice Carpidi maakt dagelijks verkeersknopen voor luisteraars meer draaglijk. Ons ken hem ook als acteur in dramareekse soos Voete van Goud en als aanbieder van programma's soos Sweepslag en Ons Eie Pasella. Ik denk die laatste keer wat ik jou gezien heb was in Gauteng. En nou is jy Kapenaar. Ja, nou is ek nou Kapenaar van af, net so'n bietjie meer as 3 jaar nou. So, ja. En ek geniet het vreselijk baie in die Kaap. En is een van die mooiste stede in die wêreld. En jy weet, ja. Is het beter as Gauteng? Ek wil nou nie weet die Transvaalers wie Gautengers het toon het trap nie, maar ja. Dat is baie beter. Die een ding wat vir my so kenmerkend van jou is, is jou lekker lach. Is jy so positief wanneer jy af van die lig is ook? Lach vir my is, amper al vir, kan ek sê, therapie. Je weet, hoe meer een mens lag, hoe beter voel je oor die lewe, hoe gezonder is eindelijk ook by een van die dag. So ja, ek lag vir alles. Daar is dit. Voel ek nou soms so lekker stuitig ook nou. Nou, die dat jy so tussen die stene rondsnippel, is daar iemand speciaal in jou lewe? Ja, maar dat is nie wat jy dink nie, hoor. Dat is nie hoe ek 'n bekie is nie. Die persoon van wie jy praat, sy is hier om die draai, bezig om rond te snuffel. Kom, ons gaan ook met al. Okay. Maurice het sy potse deksel Amanda Cook op sosiale media raak gekeier. Nie kan die mens het al verloor. Word ek een grootie? Wanneer het jy ontmoet? About 2 years. He came into my life as a friend and then stole the hearts of my family and then stole my heart. Hoe sal jy vir Maurice beskryf? Exactly like you see him. That's how he is, except that he's actually quite nervous and a little bit of an introvert as well. I'm more of an extrovert. That's baie waar. He's a complete socialite. Ek is 'n ou wat by die huis wil sit en rustig wees. Jy weet, 'n glasie wyn drink en sy wil net. Luister jy daarom ooit sy show? I do, I love it. I love the dynamic between Bailey and Maurice. We often joke and we say that Bailey is his work wife and I'm his fake wife. Maurice en mede-omroeper Bailey Schneider behartig die middagskof by 'n Kaapse radiostasie. 'N Werk wat veel meer vereis as net regstreekse geselsies. Hierdie kant is waar die meeste van die goed gebeur. Die rooi lig is nou aan, so ons kan nie nou daar aangaan nie, maar intussen kan ek net vir verduidelik. Dit is ons hoofatelier, Benito Vigatini, hy is nou op die lig. Ek is eers van 3 uur vanmiddag op saam met Bailey. En dan, as jy nou hier kyk, deur hierdie atelier, ons kan gerust actually by hierdie atelier instap. Is ons backup atelier as het ware, Eloise Pretoria, sy is bezig om haar program voor te brei vanmôre. En so ja, ons werk hard hier, want lang voor die tyd is ons bezig om die programme voor te brei. Dit is net 'n kwestie van, jy gaan sit agter 'n mikrofoon en praat nie. Jy weet, jy moet presies uitwerk wat jy gaan doen, wanneer jy wat gaan doen, en dis wat Eloise nou mee bezig is. Dankie, Ellie. Dis seker nie almal wat regstreeks 'n radio kan doen nie.
Die geheim is in voorbereiding. Als je weet precies wat je gaat doen wanneer je op je radio komt, wanneer je op je lucht komt. En als alles al voor je uitgewerkt is en beplan is en zulke goed zodat, dan is het baie makkelijker om rechtstreeks de radio te doen. Maar als je gaat zitten achter een microfoon zonder enige beplanning, dan is het ook moeilijker, denk ik maar. Zo ja. Op een of andere dag is alles recht beplan, is uitgewerkt, dan kan enige dit doen. Raak je nog ooit op je zenuwen? O, absoluut. Elke keer wanneer ik in het atelier instap, vooral wanneer ik een rode knopje aanzet, nee. En hij rooie liggie gaan aan, dan voel je het zo. Maar het is vreselijk exciting om ik terzelfde tijd. Om je waar te zijn, als ik hier sta voor jou, is ik bekies 41. Jy moet so op jou voeten kan denken. Raak jy nooit uit woorde uit nie? Nee, nie rarig nie. Die ding is, jy het 'n hele klomp mense wat saam met jou werk. Ons nuusspan bijvoorbeeld, ons werk baie nou saam met hulle. Ons doen baie navorsing. Ek sit gewoonlik hier so agter hierdie rekenaar hier so, en doen al my voorbereiding. En jy is heel dit constant bezig om voor te berei vir die program. En die manier sal jy nooit uit woorde raak nie. Behalve natuurlijk, wanneer jy muziek moet speel, dan moet jy stil bly. Maurice is al sedert sy studentenjare by radiowerk betrokke. In 2008 het hy 'n mediaveertjie as gunsteling radioaanbieder ontvang en hy is duidelik nog lank nie uitgepraat nie. Smaak 90.4 FM, dis Kaapstad se beste uit die 80s, 90s en nou die klankeraar gewees van die groep Adam. So Bailey, hoe is dit om met Maurice te werk? Well now, Maurice is just a complete gentleman. He really is incredible to work with. He's got the best laugh in the business, the best laugh in South Africa, and everyone who gets to work with him really feels special, and I think that the audience gets to hear that too. You're so kind to me, thank you. Well, I mean, you are one of the best. I think ek is baie bevoorreg om myself te kan wees. Daar's soveel dinge wat vir my gebeur. En ek is ook bevoorreg dat ek so baie ongelooflike mense rondom my het. Jy weet, die mense by die huis, my familie, my kollegas. En ek dink dis die lekkerste daarvan om myself te kan wees. Maurice Karpedi is 'n fees om jou tyd deur te bring. Of het nou op die lug, op die kassie of tussen die klippe is. Na die breek maak Jay Something van Mikasa 'n Rolex uit Uganda. Basala. Die groep Mikasa bestaan uit drie lede, Dr. Dudu, Mo T en die Portugeesgebore Jay Something, wat vandag vir Hainu 'n ding of twee in die kombuis gaan wys. Mikasa het sedert 2010 groot sukses bereik met hulle sielvolle African House Music, soos hulle dit noem. Hulle spog reeds met drie platinum albums en hulle hoofsanger Jay Something is ook 'n kranige kok. Hey Jay. Yo man. How are you, man? What's going on? Good and you? Baie lekker. Lekker. Wat maak je vandaag voor ons? Actually, I travel a lot with my band. So I get to see a lot of cool things. And this one time I was in Uganda. And I saw the street food that they make. They're called a Rolex. So we're making a Rolex. Ugandan Rolex. That's it. Kan ik je helpen met iets? We can start by just cracking those eggs into there. Break the eiers. My Afrikaans is not bad, hè? Hoe had je geleerd om Afrikaans te praten? I watched you on TV, bro. I studied in Stellenbosch, and my Afrikaans was niet te goed nie. So I watched a lot of Siyabo Dilan, and I watched a lot of the subtitles to try and learn what you guys were saying. And that's a true story. I came to South Africa when I was 7. I was born in Portugal. I didn't know how to speak English. Now I speak English, Afrikaans, Xhosa, Zulu, Tswana. Ewa, khuluma mfowethu. Ngiyakhuluma, ngiyathetha, ngiyabuwa. Ngijabulile mfowethu. Vir 'n lekker smoor begin jy deur eie kersietomaties en fyngekapte rüssie te kook met 'n bietjie suiker en 'n bietjie rooi asyn. Asyn. Hey, hey, ek gooi die taal hoor. Ek gooi hom man. You know I love Afrikaans, man. I think it's such a beautiful, like, expressive language. Ja, dat is interessante woorden, soos gogga. Gogga, ja. And you know what's my favorite Afrikaans word? Heerlik. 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 It's just, it's so descriptive, man. So jy sê jy is in Portugal gebore, is dit hoekom jy jouself Jay Something noem, want jou van is te moeilik om uit te spreek? I thought today would go with Jay Itzy, you know, just for the sake of the viewers today. But yeah, my name is João. So when I got here, like, nobody could say it. And my whole life, I've just been going with the flow, with whatever. And then eventually, you know, when I got to a point, I just said, you know what, just call me Jay something. Jay anything. As long as there's a Jay, I'll probably respond.
Voor die deeg van die chapati meng jij een halve kopje breinbroodmeel, een halve kopje wit koekmeel en een knippie zout. Daarna volg olijfolie en warm water soos nodig. Wat jy geleer kook? I grew up in a Portuguese home. So it's kind of like in your blood. That's where the cooking comes from. But I'm not a chef yet, you know, that's one of my goals. Oopsie. It's one of my goals is to become a chef one day, you know. Met twee kookprogramme achter zijn naam is chef wees beslis iets om te oorweeg. Knie volgende die bestanddele saam tot het een lekker deeg vorm. Daarna rol je dit uit op een meelgestrooide oppervlak. Okay, so I'm just gonna add a little bit of olive oil to the pan. And just get that nice and warm. And then we'll get that chapati on there. What we can do in the meantime now is you can get with this fork would be better, but just gooi them like we're making omelets. So the whole story around this was that in Uganda on the streets, they would scream on the corners to try and market. They would say, rolled eggs, rolled eggs, rolled eggs, until it became Rolex. Because it was saying it so fast. Rolex. So Rolex, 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 Rolex. Jy bak die deeg precies soos 'n pannekoek in 'n pan. Wanneer het begin brein spikkels maak, is jou chapati gereed. Jay, ek wil weet hoe het Mikasa begin. Picture this, I'm gonna cut a long story short, but I met these guys, I went to this party in Joburg, rooftop of a hotel, and I saw this DJ playing. And then all of a sudden I saw this trumpeter join the DJ, and I was like, man, this is cool, who are these guys, you know? And my cousin, who invited me to the party, knew that I could sing, and he said, hey, why don't you go ask him if he can pick up the mic? And I was singing covers and whatever I knew, I freestyle, you know? And then afterwards, we had people come up to us, say, hey, where can we buy your album? Can we take a picture with you guys? Can I have autograph? And I'm like, okay, just hold on. Can I just meet these guys? Because I don't know them, you know? So, and then I met Duda and I met Mo, and that's the three of us on Mikasa today, you know? Drie albums en samentoekennings later het die trio al in sowat 28 Afrika lande opgetree, terwyl hulle niets te snit Movie Star die continent aan die dans het. Ja, dit is lekker. Baie lekker. Ja, jy moet baie lekker sê die. Ja, dit is baie lekker. Ja, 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 baie lekker. Heerlik. Ek gaan 'n bietjie meer by jou kom kuier en 'n paar tricks no leer. Problem, man. You know Mikasa is Sukasa. My yeah, house is your yeah, house. Yeah, yeah. So you're always welcome. Tyd om die omelet in die pan te gooi. Jay het vandag gerookte paprika, rooi eie, chorizo en soetrusie, as ook kaas by die eier gevoeg. Wanneer die omelet gaar is, sit jou chapati bo-op en keer die twee la op 'n bord uit met vars koriander bo-oor. So what we'll do is we'll start to roll. Now we want to go nice and tight so that we get some lovely layers when we do cut it. Die geurende Rolex word saam met die tamatie, eie en rissie smoor bedien. Met so 'n dis vir ontbyt kan jou dag nie anders as om goed te begin nie. Jy lê reg. Mag ons proe? Right. Hein, this is how you do it, bro. Jy, dis fantasmagories. Of ons kan sê dis heerlik. Hemel op 'n bord. That's nice. Jy something it beslis iets hier beet. Thanks, man. Ons speel uit met Mikasa se snit Movie Star. My sweetie, my baby, oh, my sweetie, my baby.